Vriende, ons staan hier in die hoofstad van Texas, Austin, waar ons vandag vergader het met lede van die wetgewer van hierdie deelstaat. Texas is 'n baie belangrike deelstaat in Amerika, natuurlik een van die grootste ekonomieë, maar ook vir ons as Suid-Afrikaners baie baie belangrik, want daar is natuurlik baie baie sterk handel tussen Suid-Afrika en Texas. Daar's ook groot beleggings hier uit Texas in die Suid-Afrikaanse ekonomie. En ons is besig met 'n proses om bande tussen die Afrikaner en die politici hier in Texas te versterk sodat ons moontlike resolusie aanvaar kan kry wat spesifiek sal fokus op 'n erkenning van Afrikaners, Afrikaner vir die werk wat ons doen by Solidariteit, maar dan natuurlik ook kan verseker dat daar sterk ekonomiese bande in die toekoms sal wees tussen Suid-Afrika en die deelstaat van Texas. So hierdie is 'n baie opwindende proses. Die volgende dag of twee sal ons nog hier in Texas wees om dan verder te werk aan hierdie verhoudinge met hierdie baie belangrike deelstaat waarmee Afrikaners natuurlik histories 'n baie sterk band het.